Goeiemôre. Ons is in lydenstyd. Vanoggend is ons teks kom uit Lukas 13 vers 1 tot 9. Dis in lydenstyd is dit die Sondag wat eintlik sy tema het uit Psalm 25 vers 15. My oë bly altyd op die Here, want dit is hy wat my voete uit die vangnet bevry. So dit gaan oor verlossing en bevryding in die nuwe lewe. Ek hoop dit kom tuis ook by jou. Kom ons maak ons oë toe. Kom almal wat dors is, kom na die water. En wie geen geld het nie, kom koop en eet. Kom koop sonder geld, sonder koste, wyn en melk. As julle aandag na my luister, sal julle eet wat goed is, sal julle aan ryk kos verlustig. Maak julle ore oop en kom na my toe. Luister, sodat julle kan lewe. En dan groet die Here ons te sê, genade en vrede vir julle van God die Vader, Jesus Christus die Here, deur die werk van die Heilige Gees in ons lewe. Nou kom ons kyk gou 'n bietjie in ons Bybels, Markus 13, ons lees vers 1. Nie Markus nie, Lukas 13, vers 1 tot by vers 9. Dit is 'n aangrypende gedeelte eintlik, nee, mens word so vasgevang in die teks en die pad wat Jesus gestap het. Ek dink net baie keer, veral ook in lydingstyd, en dink ek, wow, en hy het al die pad geweet wat voor hom is. Kom ons maak ons oë toe. Here, baie dankie vir u kosbare woord. Dankie vir u liefde en vir u genade. En dankie dat u by ons is. Dankie dat u ons nie net uitpluk, afknip en uitbrand nie, maar dat u vir ons nog 'n kans en nog 'n kans gee. So praat asseblief met ons vanuit u woord, sodat ons u stem sal hoor. Amen. Lukas hoofstuk 13 vers 1. Juis in daardie tyd het mense vir Jesus kom vertel van die Galileërs vir wie Pilatus laat doodmaak het, waar hulle besig was om hulle offerdiere te slag. Toe antwoord Jesus hulle, dink julle dat hierdie Galileërs groter sondaars was as al die ander Galileërs, omdat dit met hulle gebeur het? Nee, sê ek vir julle, maar as julle nie bekeer nie, sal julle net soos hulle ook almal omkom. Of daai 18 wat dood is, toe die toring van Siloam op hulle ineengestort het, dink julle dat hulle skuldiger was as al die ander inwoners van Jerusalem? Nee, sê ek vir julle, maar as julle nie bekeer nie, sal julle net soos hulle ook almal omkom. En daarna het hy hierdie gelykenis vertel. 'n man het 'n vyeboom gehad wat in sy wingerd geplant was. Toe hy vrugte daarin kom soek, maar niks kry nie, sê hy vir sy tuinier, kyk, dis nou 3 jaar dat ek in hierdie vyeboom vrugte kom soek, en ek kry niks nie. Kap hom uit. Waarom moet hy langer in die grond bly en die grond uitput? Maar die tuinier antwoord, meneer, laat hom nog hierdie jaar staan. Ek sal die grond rondom hom omspit en bemes. Miskien sal hy dan volgende jaar vrugte dra. Maar so nie kan u hom uitkap. Ons lees dit daartoe saam. Jy ken die uitdrukking, nee, ons gebruik hom baie, ek gebruik hom ook. Die gras is altyd groener aan die ander kant. Ja, dis 'n gesegde met baie betekenis. Nee, jy sien mos, die gras is groener aan die ander kant. Weet jy wat sê die gesegde eintlik? Ons is altyd besig om te vergelyk. Ek kyk altyd na my kant en na die ander kant. Waar is dit groener? Waar is dit beter? Dis hierdie drang wat in ons is om altyd te vergelyk. As dit slegter by my is as daar aan die ander kant, dan sê ek nee, kyk, die gras is groener. As dit beter by my is, dan kry ek so skaakse glimlag en sê ja, die gras is mos groener want hulle bemesting is beter. En julle ken dit. Dis hoe ons werk. Altyd 'n drang om te vergelyk.
Jesus doen 'n baie interessante ding in hierdie gedeelte wat ons gelees het. As jy nou dink die gras is groener aan die ander kant van die heining, dan vat hy jou daai kant en hy sit jou weer die kant neer. Hy haal jou daar en hy sit jou neer en hy sê, dink mooi. Moenie altyd na die groen gras gaan, kom nie so, dink mooi. En dan wil 'n ou sê, wow, en daar's 'n paar van hierdie verhale wat ek maar kan vertel, die gelykenis van die barmhartige Samaritaan, die jong man kom by hom en hy sê vir hom, wie is my naaste? Maar Jesus haal hom so aan die ander kant die draad uit, sit hom diskant en hy sê, vir wie kan jy 'n naaste wees? Dis die verhaal van die barmhartige Samaritaan. Daai een keer toe die klomp manne 'n vrou daar by Jesus aangesleep het wat op oorspel betrap is. Interessant, net die vrou gebring, nie die man ook nie, né? Bring die vrou daar, sy's op oorspel betrap. Gaan Jesus en hy skryf in die sand, nee, hulle is nie tevrede nie. En hy staan op en hy sê, die een wat sonder sonde is, gooi die eerste klip. Hy vat daai man aan die kant daai draad en hy kom sit hulle hier neer en hy sê vir hulle, kom ons gesels. En dan sê hy so ewe vir haar, ek gaan jou ook nie met klippe doodgooi nie, gaan nou huis toe, maar sondig nooit weer nie. En hier kom ons nou in die teks, en dan kom mense by hom oor onlangse tragedies. Ons kan nie regtig in die geskiedenis die tragedies optel nie, maar hulle kom na hom toe en sê, het jy gehoor van hierdie tragedies? Het hulle verdien om te sterf? Party mense het waarskynlik gesê, ja nee, hulle het nie met regte harte hulle diere geoffer nie, en toe is hulle doodgemaak. Hulle is boos, hulle is sondaars. Ja, ons doen dit baie. Toe die groot brande in Kalifornië uitbrand en al die groot luukse huise uitbrand, wat sê ons? Nee, is omdat dit so 'n sondige wêreld is. 9/11, 9/11, 3000 mense, eintlik seker baie meer mense wat dood is, dan kom die vraag, was dit nie God se straf vir hulle sonde, vir Amerika nie? Ja, Jesus gaan na weer daar aan die kant die draad en dan sit hy jou hier neer en hy sê, kyk bietjie mooi. Rampe en elendes was nog altyd by ons. Daar was nog altyd, mense is nog altyd geraak deur rampe. Gelowiges en ongelowiges. Dis die groot verhaal van Job. Al die ellende wat oor Job gekom. Seentjie wat blind gebore is. En sy disippels vir Jesus vra, hoekom is hy blind gebore? Is dit sy sonde of sy pa ma se? En as Jesus nie een van bo genoemde nie. Hy is blind sodat God se werke deur hom gesien kan word. C.S. Lewis, iemand het hom ook eenslag gevra, en toe het hy 'n hele ding daaroor geskryf, maar dit kom daarop neer, waarom sal Christene ly? En dan antwoord hy, waarom nie? Hulle is die enigste mense wat dit kan hanteer, want hulle weet, God sal hulle dra deur die lyding. Hoekom sal ons nie lyding hê nie? Ons is die enigste mense wat dit kan dra, want God sal ons dra deur die lyding. En dan is hier so gedeelte iets van weet en van weet nie, dat hy ou nie regtig anders of af is nie. Onthou nou, God is God. En God gebruik alles wat in jou en in my lewe gebeur, altyd ten goeie. Altyd ten goeie. Hy beplan nie die kwaad nie, die kwaad gebeur, maar dan sal hy vanuit die kwaad ook die goeie laat kom. Hy gebruik die situasie. En daarom is dit lekker om in situasies te praat van God se roepstemme. Jy kry innerlike roepstemme en uiterlike roepstemme. Innerlike roepstemme is hier wat binne in jou gedagtes dat die Here met jou besig raak of vir jou sê, Philip, draai na my toe. Philip, jy is nie besig met die regte goed nie. Uiterlike roepstemme is hierdie dinge wat gebeur. Dinge wat rondom jou gebeur of dinge wat met jou gebeur en dat God eintlik kom en sê, my kind, ek roep jou vir 'n nuwe toewyding en vir 'n ongelowige, ek roep jou tot bekering. Dis 'n stukkie misterie. Dr. Edward Teller, daai wetenskaplike wat so baie met die atoomteorieë gewerk het, né?
Hy het eenslag met 'n klomp jong studente in die wetenskap gepraat en toe sê hy vir hulle, julle het almal groot aspirasies en ek wil vir julle die belangrikste sin leer wat jy nederig maar baie moet gebruik. En dit is, ek weet nie. Wow, ek weet nie. Het is interessant hoe hulle vir Jesus hierdie goed vertel, toe soek hy nie 'n verklaring nie. Maar hy gebruik dit as 'n roepstem en hy sê, kyk na jou lewe. Hy probeer nie vir hulle verklaar waarom het die ramp gebeur, waarom het die toring ingeval, waarom het die keiser hulle doodgemaak nie. Maar hy sê, dis 'n roepstem, as julle nie bekeer nie, gaan julle nog slegter afwees. Ek dink dis meer as 'n roepstem. Hy sê ook dat God vul met sy teenwoordigheid ook die ellende by die ramp. So terwyl die ramp plaasvind, is God nie afwesig nie. Hy's daar met troos. Hulle is daar swaar, hulle is daar seer. Ons verstaan dit nie, dis hoekom ek vir jou gesê het, ons weet en ons weet nie. Maar dit is wat ons weet. God los my nooit alleen nie, selfs nie in my diepste hartseer nie. Maar kyk net na Jesus se roepstem. En sy roepstem is baie duidelik. Hy sê, maar ek sê vir julle, belangriker is om te dink hoekom het die toring op daai mense geval, dink aan jou eie lewe. As jy nie reg is nie, gaan daar slegter dinge met jou gebeur. Bekeer jou. As jy my kind is, bekeer jou tot 'n nuwe toewyding. As jy nog nie regtig glo nie, bekeer jou vir 'n eerste keer en stap saam met my. Dit is jou roepstem en my roepstem vanoggend. En dan skuif hy die toneel na die onvrugbare vyeboom toe. As jy dan oor die draad wil vingers wys en sê, ja, nee, die gras is groener want die bemesting is meer of wat ook al, en jou vingertjie dwaal so aan die ander kant toe, dan moet ons sien wat Jesus hier sê. God sê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Selfs vir Petrus wat Jesus 3 keer verloon het Jesus gesê, laat my lammers wy, pas my skape op, laat my lammers wy. Die weer 'n kans gegee. Ek wil jou die mooiheid vertel van hierdie ding. As jy Levitikus 19 vers 23 gaan lees, dan gaan jy sien dat hulle sê, jy mag, die Here se voorskrifte vir die Jode was, moenie 'n vyeboom se vye in die eerste 3 jaar oes nie. En die 4de jaar behoort aan die Here, dan moet jy ook nie oes nie. En eers daarna begin jy oes afhaal van 'n vyeboom af. En as hierdie boer kom en hy sê, ek het al 3 jaar probeer, dan was hy met ander woorde 4 jaar oud plus nog 3, 7 jaar oud die boom. En toe sê die landbouer, gee hom nog 'n kans. God se geduld met ons. Die God van gee hom nog 'n kans. God is genade. En nou is genade tyd. Want jy weet, wanneer ek sterf, of die wederkoms kom, is genade tyd verby. So daarom skryf een van die skrywers in die Bybel, wanneer julle sy stem hoor, nou is die tyd. Wanneer jy hierdie boodskap van Jesus se verlossing vandag hoor, is dit die tyd. Sam Walter Vos, hy vertel so 'n verhaaltjie. Hy sê, hy het 'n staproete gedoen en 'n lang deel van die staproete was op 'n grondpad. En hy stap so en toe staan 'n bordjie so op die staproete wat sê, as jy dors is, klim oor die draad, hier's 'n riviertjie met die skoonste, soetste water. Hy sê, wow, hy klim toe oor die draad en hy kom by die rivier, daar is 'n bekertjie waarmee jy kan skep en hy drink die skoonste, soetste, heerlikste water in sy lewe. En toe hy so behaglik so staan, toe is daar 'n bordjie wat sê, as jy moeg is, hier's 'n bankie, kom sit en rus. Hy sê, wow, en hy gaan sit so lekker op die bankie, maar dit is 'n lekker bankie, man, jy sit soms so, jy begin so ontspan in jou lyf, en toe is daar weer 'n bordjie voor hom wat sê, en as jy honger is, hier's 'n mandjie met appels, vat vir jou om te eet. Hy kon dit nie glo nie. Hy het net gesê, nee. Ergens kry toe die boer in die hande wat dit gedoen het, en hy vra vir die boer,
En nou, hoekom het jy dit gedoen? En die boer lag net so en hy sê, om moe stappers se pad ligter te maak. Hoekom het jy dit gedoen? Om moe stappers se pad ligter te maak. As God met ons 7 jaar kan besig wees en dan nog genade tyd kan toepas, dan kom nooi hy ons uit om eintlik hierdie boer te wees, om vir mense wat moeg is op hulle aardse roete, die pad ligter te maak. Ons is mense met oop hande. Ons is God se roepstem wat mense uitnooi en sê kom na hom toe, almal wat moeg en oorlaai is. Ons is dan die tuinier wat by God pleit vir iemand anders se redding. Want dis wat 1 Johannes 5 daar by vers 19-20 rond sê hy, dan sê hy, as jy jou broer sien sonde doen, moet jy bid en God sal jou broer die ewige lewe gee. Ons is die wat pleit vir nog genade tyd. Dink net bietjie, wie is bestand teen liefde? Liefde verdryf vrees, liefde oorweldig vrees. Wie is bestand teen liefde? Ons word God se boodskappers van liefde. Ek wil sommer kort afsluit te sê, alles loop nie altyd reg nie. Almal doen nie altyd reg nie. Maar dit is roepstemme waar die Here sê, kom na my toe. Kom maak met my reg. Kom rus by my stroompie. Leef saam met my. Here, dankie vir u kosbare woord. Dankie dat ons in lydenstyd net weer eens kan besef wie u is en wat u vir ons gedoen het. Ons aanbid u daarvoor. Here, daarom keer ek opnuut my hart na u toe en sê net, Here, weer en weer en weer wil ek saam met u die pad stap. Here, en as daar iemand is wat vanoggend luister, wat nog vir die eerste keer regtig 'n oorgawe na u toe moet maak, dan bid ons dat u deur die Heilige Gees ook in sy of haar hart gedagtes sal werk. En dat hulle die genade tyd wat u vir ons gun sal begryp en vir u sal aangryp. Amen. Kan ek jou ietsie vertel van God se wiskunde? 1 + 3 is 4. Hoe werk dit? 1 cross, 3 nails equals 4 given. 1 cross, 3 nails equals 4 given. Mag hierdie ou staaltjie, hierdie ou sommetjie, maar by jou wees. Ontvang die Here se seën. Mag die genade van die Here Jesus Christus, mag die liefde van God en mag die troos van die Heilige Gees by jou wees. Amen.